Hartlike goeiemôre aan elkeen en elk van julle vanoggend. Ek groet julle in die naam bo alle name Koning Jesus Christus, wat die weg, die waarheid en die lewe is. En ek wil die Here loof hier en prys vir die absolute voorreg om 'n ek stremend voort te wees en natuurlik ook sy woord te spreek. My gebed volgens dat die Here wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop wat ek net sal spreek wat natuurlik van hom afkom. My gebed tot die Here is dat hy die woord op my tong sal lê, my ge, my gedagtes sal verhelder en dat hy deur die gees van God wat binne my lewe die praatwerk sal doen. Alles tot lof en eer van sy koninkryk natuurlik. My liewe broer, suster, dit is so verskriklik belangrik om nooit nooit die Here se naam in oneer te bring nie. En soos ek altyd sê jy het 'n godsdienstige reg om natuurlik van my te verskil maar die belangrikste van alles is op die oëne van die dag dit maak nie saak waar jy 'n boodskap ontvang nie maak nie saak wie jou doen die pastoor lera priester profeet is wat jy ook geestelike leierskap vat en ontvang en woord ontvang en leiding ontvang. Dit is so verskriklik belangrik om altyd altyd seker te maak dat wie ook al waar jy ook al die woord ontvang, dat dit wel van die Heilige Gees afkom. My liewe broers en susters, die stem van die Heilige Gees is verskriklik. Dit is kritiek, dis baie belangrik. Ek weet staan op vir Jesus hamer verskriklik daarop en op die ander van die dag weet ek hoe kritiek hoe belangrik dit is omdat die Here op sekere maniere met ieder en elkeen van ons kan praat. Hy kan deur drome praat, deur visioene. Hy kan natuurlik deur die woord van God praat wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, maar natuurlik die stem van die Here dat ek vir julle sê, ehm um, Dis wonderlik hoe die Bybel met jou praat, maar dit is ook wonderlik hoe jy dit kan staaf en bevestig met die stem van die Heilige Gees. En inderdaad elke van ons vat verantwoordelikheid vir die keuses en die besluite wat ons maak hier buite. Jy moet die woord kan toets met die woord, maak nie saak van waar af die boodskap kom nie. En ek moet dit is waaroor vandag sou onderwerp gaan wat die Here baie baie sterk op my hart gedruk het vir die laaste 2-3 weke en ons gaan gesels vandag en dit is oor keuses. My liefe broers en susters, As ons kyk na die die politieke klimaat as ons kyk na dit wat in ons land aangaan as ons kyk wat in die wêreld aangaan dan wil ek vandag vir jou sê dat jy as koningskind van die Here wat jou self 'n Christenkind van God noem as jy 'n Christen is en jy steek jou hand op en jy sê jy's 'n kind van die Here, jy glo in Jesus Christus, jy glo aan dit wat Koning Jesus vir Christus aan die kruis vir jou gedoen het, jy glo dat hy opgestaan het uit die doodheid en jy is 'n direkte verteëwoordiger van sy koninkryk. Wil ek vandag vir jou sê dat jy staan op jy huidige stadium in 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 jou lewe en as ons kyk na die omstandighede in ons land en hierdie wêreld voor absolute groot keuses en besluite in jou lewe en ek wil vandag vir jou sê dat die keuse wat jy maak as man as vrou man as 'n kind as a, as 'n as 'n as 'n leierskap as 'n werkgewer werknemer die die keuses wat jy kan maak vir elke aksie as daar 'n reaksie soos ek altyd vir die mense sê en weet julle wat die Here dit verskriklik sterk op my hart kom druk of vandag bietjie te gesaals oor oor die keuses keuses wat ons uitoefen as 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 geestelike leiers en ook as direkte verteëwoordigers van God se koninkryk as kinders van die almagtige God. Ek wil vandag vir julle sê dat ons dele land, ons dele wêreld met goddelose mense met met heidense mense mense wat absoluut nie glo in die Here Jesus Christus nie wat op die eerste wat heelmoontlik aan ander gelowe en valse instellings en afgodsdienste en valse gelowe betrokke is maar ons moet besef en ons weet dat die grootste fout wat jy in jou hele lewe kan maak is om die persoon aan te val in plaas van die Gees ons moet onthou dat jy glo in die Heilige Gees Kan jy die Heilige Gees sien? Ja of nee? Nee, jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Nou my liewe broer en suster, net so kom Satan ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, Satan en sy bose magte, want jou gees is oorgestoe. Verstaan, jy kan nie jy kan nie die gees en kyk en dit waar geloof inkom. Dit is wat jy glo en dit wat jy glo en dit wat jy bid, dit wat jy vra, moet jy so Simon Petrus bereid wees om in geloof uit die boot uit te klim en natuurlik op die water te stap, waaromdat jy 'n Christenkind van God is, geen nie vir jou enogstens die die stok in die hand of reg op jou hart om net te maak en te doen wat jy wil nee dit is waar baie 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 mense groot foute in hulle lewe maak, wat hulle dinge doen en sê buitekant en God het hulle nooit opdrag gegee nie wat hulle oor yweriger word en oor gretig word en partykeer mense in 'n rigting instuur en God het hulle nooit daai opdrag gegee nie. My lieve broers en susters in my vorige leerstellings praat ek baie daaroor om natuurlik jou opdragte van die van die Here af te kry, van die stem van die Heilige Gees te toets seker te maak dit kom van die Here af en dan outomaties geloof in jou voete te sit en te doen wat die Here van jou verwag en die opdrag wat die Heilige Gees vir jou gesê het, jy moet dienbaar en bruikbaar wees in die werk wat die Here jou gebruik. Ek sê altyd dat ek doen absoluut niks as wat ek iets gaan doen en dit kom uit myself uit en dit kom nie van die Here af nie, want dan sal alomatoeties ook die vrug en seën wees. En dis hoekom veral as ons kyk na die politieke klimaat in ons land, as ons kyk na die omstandighede in ons land en selfs in die wêreld Ehm um, glo ek en vertrou ek in my hart dat baie mense wat vandag na my luister, sal saam met my stem dat die die die, die, die tyd is nie nou, die, die, dit is glad nie nou die tyd om om uit jou beerdheid te praat en uh, uh, hoe kan ek sê hou ten petro op die vuur te gooi. Dit is nou baie belangrik dat jy sal dink voor jy praat, sal dink voor jy optree en met wysheid sal optree en outomaties jou voete in Jesus Christus se skoene te sit en te doen wat Jesus Christus sou gedoen het. Hy is, hy is jou rolmodel. Dis om kom Vader hom are toe gestuur sodat jy kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus dit sou gedoen het. En die woord sê natuurlik geseënd is die vredemakers want vir hulle is die koninkryk van God bedoel baie baie belangrik. Ons sien in in die Bybel, die getuigskrif van die Bybel van die evangelieboeke van Jesus Christus hoe Jesus Vertel baie kere, ek sê altyd stilblys ook 'n antwoord wat hy vir ons kom leer dat as hulle jou partykeer op die linkerwang slaan, slaan hou die regterwang. Vertel hoeveel keer het hulle Jesus aangeval wat hy nie 'n woord gespreek het want op die oune van die dag, hy het laat sy geloof, laat sy daar in sy geloof die praatwerk doen en dis hoekom vandag Jesus Christus bo almal verheerlik word en dis hoekom soveel Christene regoor die wêreld vir Jesus Christus aanbid en dien want hy het 'n manier gehard om met mense te werk en op die oune van die dag moet jy as Christenkind vandag een ding baie baie mooi verstaan is dat Satan kan jou geestelik aanval baie belangrik jy kan hom nie sien nie en hy kan jou geestelik aanval dis wanneer hy jou natuurlik en jou emosies aanval met bitterheid en verwerping en afgunstigheid en depressie en daai tipe goeie maar ook wat hy jou in jou gedagtes aanval. En allerlei gedagtes in jou hart sit om natuurlik in sonde te lewe, vir daai egbreuk te pleeg of dwelms te gebruik of moorde te pleeg te verkrag. Dis alles, dit begin by 'n gedagte in die hart. En van daar af ontkiem hy dit as jy natuurlik dit kos gee. Verstaan jy, dit is waaroor dit gaan oor keuses. Nou baie baie belangrik, so kan Satan jou geestelik aanval, maar dan kan hy jou ook Vleeslik aanval. My liewe broer, sister, luister baie baie mooi. Mag vir jou lekker koppie koffie. Luister asseblief mooi wat ek vandag vir julle leer. Ek is nie 'n geleerd nie. Ek is nie 'n teoloog nie. Ek is 'n gewone mens net soos jy. En of jy vandag 'n onderwyser is of jy 'n plaasboer is of jy 'n mekanikus of jy 'n rekenmeester of jy 'n dokteres, 'n spesialist of jy die staatspresident is. My liewe broer, sister, ons almal is gelyk voor die oë van die Here. En baie baie belangrik, dit wat ek na die tafel toe bring is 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 'n woord, is 'n gedagte wat die Here op my hart lê om vandag na jou toe te bring en jy moet hierdie woord verstaan. Jy moet dit verstaan. Dit is so belangrik want jy gaan dit so nodig hê in die tyd wat kom. Uh as ons kyk na die klimaat, hoe dit lyk rondom ons en dit is laat Satan jou in vlees kan aanval. My liewe broers en susters, luister baie mooi. Satan kan mense misbruik as vesting om sy vuil werk te doen. Baie baie belangrik en dis hoe kom hier vir jou kolleur die boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Baie belangrik. Jy kan nie net agter enige persoon aanstap omdat hy dieselfde velkleur as jy is nie. Jy kan nie net agter hom aanstap omdat hy dieselfde taal as jy praat nie. My liewe broers en susters, die woord sê Matteus 12 vers 46 tot 50 dat wie Jesus se moeder, wie sy broers, wie sy susters, almal wat die wil van God doen, baie baie belangrik. Dit is jou moeder, jou broers en jou susters en so kom die Here Jesus Christus vir ons kom leer in die woord dat die Jood die nuwe Jood glad nie meer voor is nie. Verstaai jy uh, of jy in Israel bly en of jy in in New Zealand bly of voor Australië, Amerika, Engeland, Suid-Afrika. My liewe broer en suster of jy wit, pink, pers of swart is, of jy Afrikaans, Engels, Nsootho, no, Zulu praat of jy man of vrou of kind is. Weet jy wat as jy glo in Jesus Christus, hom aanbid en dien met die mond, bele met jou hart glo dat Jesus die seun van God is. Ontvang jy die Heilige Gees dan word jy deel van daai een liggaam van Christus 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 dit is 'n geestelike liggaam in die geestes riekem vertaal daar's da nie 'n rassa uh, uh, kota in die hemel nie my liewe broer en suster almal wat glo in Jesus Christus word deel van daai liggaam en dis hoekom dit so versigtig so jy moet so versigtig en belangrik uh, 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 hoe kan ek sê op jou hoede wees en en voorsorg maak dat jy dat jy die stem van die Heilige Gees kan hoor dat jy weet dat die mense wat Wat jy nou opkyk, die keuses wat jy maak, dat dit wel die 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 leiding is wat jy van die Heilige Gees af ontvang, omdat die stem van God nie uit twee monde uitpraat nie. Vertel as jy deel word van daai een liggaam van Christus, 1 Korinteërs 12 vers 12 tot 31 sê die woord dat, dat jy't in jouself gesterf, jy word deel van daai liggaam. En die woord leer vir ons in 1 Korinteërs 12 vers 12 tot 31 dat die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook die neus nie en 1 Korinteërs 12:26 as een dit lei lei ons almal saam. En dit absoluut die waarheid ons is deel van die breudit van Jesus, die een liggaam van Christus. Ek noem dit die geestelike volk van God. Want maak nie saak wat te kleer jou vel is nie, maak nie saak wat te taal jy praat nie. Almal wat glo in Jesus Christus kan deel word van God se koninkryk. Dis hoekom die woord ook sê God is Gees, ons moet hom ook in Gees aanbid. En dis baie baie belangrik. Maak nie saak wat 'n ou voor jou staan nie, of hy wit pingpers of swart is, maak nie saak wat te taal hy praat nie. As hy as sy vrugte sal jy kan uitken.

of hies Christus in ons lewe en of vir Satan in ons lewe en dit is hoekom dit so belangrik is as jy kyk na die televisies as ons kyk na die politieke klimaat in ons land en ook in die wêreld dan kyk jy hoe mense optree verstaan jy enige persoon wat moord pleeg en wat verkrag en wat op ander mense se persele kom en steel en en aanrand en uh, uh, hoe kan ek sê vermoor en en, en enige persoon wat dwelms gebruik enige persoon wat besig is met afgodsdienste enige persoon wat God se Sabbat Dag, nie heilige en enige persoon wat eg breek pleeg of 'n pedofiel is of homoseksualiteit beoefen of met kinders peter molesteer betas, my liewe broer en susters, jy kyk na so 'n persoon. Nou kyk jy na hom of hy witbring pers of so. As jy kyk na hom, onthou sy liggaam, elke elkeen van ons se liggaam bestaan uit die siel, gees en die vlees. Het. Baie belangrik. As jy kyk na daai persoon, as 'n persoon so lewe, wie is binne hom? Is Satan in hom of is dit Jesus Christus in hom? En dis Bybel onatlike Satan om wat Jesus Christus sal nie dit gedoen het nie. En dis hoekom die woord ons leer, 'n boom word aan sy vrugte geken <coughs> en dis hoekom die woord ook vir jou leer Efesiërs 6:12 jou vyand is nie teen vlees en bloed nie. Dis wat die woord van God ons leer. Dit is nie wit pingpers of swartie, dit het niks met bloed met die vlees uit te waai nie. Jou jou vyand is in gees. Vertaal jy die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hulle uitmanifeesteer en dit is hy belangrik jy sal absoluut dwaas wees om met agter enige persoon aan te hardloop omdat hy jouself te veldkleur as jy is en of hy dieselfde taal as jy praat dit op 'n of ander dag as jy As jy deur God se oë na die wêreld kyk, as daar twee koninkryke wat teen mekaar bots op die oomblik en dit is die koninkryk van Jesus Christus en die koninkryk van die anti-kris van Satan. Dis twee koninkryke in gees wat met mekaar bots en dit is baie baie belangrik. Uh hier soveel mense wat ek sien onder witbrein en swart mense wat alles in vlees kyk. Hulle kyk alles, hulle sien net velkleur raak, hulle sien net uh, hulle sien net hoe kan ek sê taal raak, hulle sien net uh man, hulle hulle kyk al Is hulle is so in die wêreld ingetrek en baie mense geniet die wêreld verstaan jy hulle hulle probeer alles tussen mekaar redeneer en hulle gooi dag en nag hout en petrol op die vuur en dit is vir die ander mense nou die dag het ek 'n boodskap gekry op Facebook of staan op Facebook wat hulle vir my sê, jy weet as jy 'n vyand het aan die ander kant van jou en ek gee vir jou vyf klippe en jy sit in jou eie hok en 'n ander persoon sit in sy hok met sy vyf klippe, as julle dag na vir mekaar klippe gooi, sal julle nooit ophou om klippe te gooi nie want julle sal nie uit klippe uit hartloop nie. Maar die dag wanneer Jesus, Jesus Christus begin terugtreë en die oordeelsstraffe vergelding vir, vir God los, En jy begin terugtreë en jy begin die houe op die linkerwang op die regterwang vat en vir God vertrou dat die Here die oordeel straffe vergeld sal doen. Dit is waar jy begin groei in jou geloof en op ou melk drink en jou geloof maar begin vleisie ten jou geloof wat op 'n oëndag weet jy wat is Satan besig om te doen my liewe broers dit dit help nie ons is net op 'n Sondag Christene nie. Alles alles hier buite kan wat jy voor jou oë sien gaan oor gees. Alles. As jy vandag sterf, waar wil jy heen gaan? Jy wil hemel toe gaan. Die plek waarheen jy, jy wil gaan is in gees, my liewe broer en suster. O jy glo in God die Vader seën en Heilige Gees. Daar waar hy op sy troonstoel sit in die hemel, is dit gees of vlees? Dis alles gees. As jy tot bekering kom en jy ontvang die Heilige Gees, is dit gees of vlees? Dit is gees. Jy sien my liewe broers en susters, baie van ons wat sê ons is Christene, ons glo in God die Vader, seën hy gees, ons glo in die hemel en ons glo in die engele van God. Maar ons wil nie glo in Satan en sy bose magte in die hel nie. Dit ons moenie oor daaroor praat nie. En dus hoekom, weet jy wat, weet jy wat is die Die ergste vir my is om op die kantlyn te sit en te kyk hoe mense soos dwaase optree wat al is in die wêreld kyk, hulle geniet die wêreld, hulle is so in die wêreld ingetrek en hulle probeer deur hulle eie oë na hierdie wêreld kyk en Satan maak hulle blind en doof. Weet jy wat doen Satan? Hy roer die pot van geweld, haat en misdaad natuurlik as ons kyk in ons eie land en wat wat hy soek, doodbloed te vernietiging. Dis wat hy soek. En daar waar die manne mekaar vat, wit mense, swart mense, brei mekaar, daar waar hulle mekaar vat Daar gaan sit sat aan een kant en hy lag helaal almal uit, veral die van julle wat jereself Christene noem. Wat vir my skokkend is op die oomblik is om te sien hoeveel mense nog vashou aan die eerste verbond wat hulle glo hulle is die volk Israel en dit gee hulle die reg in die hand om ander mense te vermoor. My liewe broers en susters, kom ek vertel vir julle reguit dat apartheid absoluut niks met kortlik sonenryk uit te waai nie. Onder die vaandel in die in die, onder die apartheidse regering het hulle onder die vaandel van Christendskap soveel mense verdruk en vermoor hier buite. En ek al vandag voor sê daar's absoluut geen vrug en seën op die manier hoe dit gehandel het. En ek sê altyd vir almal as apartheid dan so reg was volgens almal, hoe kom die Here toegelaat dat dit tot te val kom? Jy sien partykeie wil om mense hoor wat jy wil hoor. Jy wil jy wil net sien wat jy wil sien. En dis ook hoekom ek vandag vir julle sê, weet julle wat ek Ek is niks en baie mense sê so ook, ek is nie geleer nie. Ek het nie my eie kerk nie, maar ek kan vandag vir julle sê ek ken vir God. Ek het 'n verhouding met hom en ek ek, ek ek lewe in hom en hy lewe in my. En ja, in vlees is ek 'n klein korreltjie sand in die middel van die see. Dit is so klein ek is in hierdie wêreld. Maar ek kan vandag vir julle sê in gees is ek tot alles in staat deur hom wat vir my die krag gee. Ek lewe in hom en hy lewe in my en ek ken hom, ek het 'n verhouding met hom en ek kan vandag vir julle sê dat Ek sê nie vandag luister na my nie. Ek sê ook vandag vir jou, moenie luister na ander mense, moenie luister na YouTube en 'n klomp hier. Daar's baie mense wat baie praat op die oomblik. My lieve broer en suster, my raad vandag aan jou, luister na die stem van die Heilige Gees. Wat ek aan vandag vir jou sê, jy kan na vier mense in die lewe, jy kan na vier stemme in die lewe luister. Jy kan na jouself luister, die eie ek. Dan kan jy na ander mense luister wat baie gebeur byte. Ek sien hoe stook hulle mekaar op en dis optogte en plakate en opstande. Dan kan jy na Satan luister. Hy wil natuurlik hê jy, jy moet die wapens opneem en jy moet mense vermoor en doodmaak en jy moet jy moet versta jy, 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 jy moet haat, jy moet reg in eie hande neem, kwaad vir kwaad vergeld en dan die vierde persoon wat jy na kan luister of die stem is natuurlik die Heilige Gees en dis waar ek is. Jy kan jouself nie 'n Christen noem en jy geestelike aspek sien jy glad nie jou geloof raak nie. Jy moet die Jesus sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Dit vir my verskriklik belangrik dat ek nie gee nie of jy plaasboer is, ek gee nie om of jy onderwyser is, ek gee nie om of jy 'n prokureur is of 'n dokter of jy die staatspresident is nie. My raad vandag aan jou of jy 'n politieke leier is nie. Jy moet die pad wat jy stap, die besluite wat jy maak, die mense wat jy volg, die manier wat jy praat en optree en dit wat jy deel, moet jy met die stem van die Heilige Gees kan deel en jy moet met God kan praat, jy moet al jou wysheid, al jou raad van die Here af kan kry wat God se stem Dis Stefanie algees praat jy uit twee monde uitneem. Al wat jy weet, jy kan God se stem hoor, want jy in jou gees en jou hart met God praat en jy kry op jy kry 'n antwoord van die Here af terug in jou gees, in jou in jou hart. My my liewe broer en suster Wanneer dit wat jy vir die Here vra uit jou mond uitspreek nie want Satan kan hoor lewe en dood is in die mag van die tong dis wat die woord ons leer so Satan weet nie wat in jou hart aangaan nie as jy dit natuurlik uit jou mond uitspreek dis waaroor die geesdes in die riem gaan dis wanneer nou Satan weet wat in jou hart aangaan en dis hoekom so baie belangrik jy moet maar hy stem in jou hart met met God se verhouding kan nie want ek kan vandag vir jou een ding sê As jy na die verkeerde stem gaan luister, as jy gaan luister na mense hier buite, valse politieke partye en leiers en allerlei ikone en allerlei instansies hier buite wat mense opsweep, mense mislei, mense in 'n rigting indryf. As jy net die verkeerde mense gaan luister, is dit 'n fyn lyn tussen lewe en dood, tussen lig en duisternis, tussen leuen en waarheid. En ek wil vandag vir jou sê, jou verkeerde keuse en besluit kan jou dood beteken. Ek wil vandag vir julle sê dat as jy vandag vir my sê jy's 'n kind van God en jy glo in die Vader, seën en Heilige Gees, jy sê, glo met jou hele hart, jou hele siel, jy verstaan met al jou krag dat God daar vir jou is, dat hy lief is vir jou, dat jy in hom lewendig en jou. Dan moet jy hom kan glo en vertrou en jy moet sorg dat jou verhouding met God reg is. Jy moet met hom 'n verhouding kan hê en jy moet hom onvoorwaardelik kan vertel dat hy jou sal bewaar en beskerm en dat hy jou sal lei in waarheid. Baie baie belang. My liewe broers en susters, Dit is vir my kritiek. Dit vir my Bible en dit baie sterk op my hart gedruk om dit vandag met julle te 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 gesels hier oor want ek kan van daar af vir julle sê, weet jy wat? Ek sit ook op die kantlyn en ek kyk in 'n breë spektrum, kyk ek wat hier buitekant aangaan in onder witbrein en swart. Wit, is daar mense wat ander mense wat politieke leiers en ikone vir afrot en as daai mense sê spring, as spring aan, maar ek kan vandag vir jou sê, onthou net ons almal weet wie die Vader van die leen. Ons weet hoe hy manifesteer. Jy kan hom nie sien want hy is in gees, maar hy kan jou geeslik aanval en hy kan natuurlik deur mense manifesteer. En dis hoekom my raad vandag, dit wat die Here op my hart lê om vir jy toe te bring op die tafel te sit, is toets die woord met die woord. Kyk, as om enkel bag en dit sê, as Koort Jordaan dit sê, as enige ander 'n politieke partyleier of 'n priester, profeet, 'n 'n leraar of 'n 'n dominee of wat ook al iets sê, moet jy in jou binnekamer vir God kan vra, Here, kom dit van jou af. Want ek kan vandag vir jou sê, weet julle wat, hier's verskriklik baie valsheid hier buite en hier's baie mense wat enigiets hulle vermoë sal doen om hierdie land op sy knee neer te sit en Satan soek natuurlik doodbloed te vernietig en baie baie belangrik en dis hoekom dit so belangrik is dat jy mooi sal luister wat vandag op my hart geleë word. Ongelukkig is daar verskriklik baie mense wat die wêreld geniet hier buite. Hulle geniet die wêreld, hulle lewe lekker in die wêreld en hulle gebruik hulle wêreldse kennis en wysheid en dit hoe hulle die wêreld sien en dit hoe hulle politiek sien, gebruik hulle om aan 'n mense met stokke te slaan om af te kyk op mense om hulle self beter te ag as ander mense en natuurlik ook aan die ander kant mense op te sweep mense in opstand te bring want hulle wil hê hey, jy moet jou regte uitoefen jy moet jy het 'n reg tot dit en jy het 'n reg tot dit kom ek vertel jou vandag iets dat as jy jouself die Here sê as jy jouself nie kan verloën nie kan jy Jesus Christus nie volg nie net op daai een woord gaan dit nie oor wat jy eie ek sien dit gaan oor wat die Here sê en ek sê vandag vir jou as jy nie in jou binnekamer kan gaan om met God te praat en die Here stuur jou in 'n rigting vertooi wat die Here jou lei en waarheid nie wil ek vandag vir jou sê jy gaan heel moontlik noordhartloop en God sou koeu eintlik oos en daar waar jy noordhartloop en jy val in 'n gat gaan nie gaan dit nie help jy draai om en jy gaan kwaad wees van God nie want al wat God van jou gesê dit was jou eie keuse om besluite te, te maak sonder my dit was jou eie keuse om na mense te luister en nie na my nie. En dan moet jy nie huil nie. Ek wil vandag vir julle sê Satan is besig om baie baie boosheid, baie baie saad te saai van vuur want hy soek doodbloed te vernietiging, liefdeloosheid, haat, kwaad vir kwaad vergeld, reg in eie hande neem. Hy wil hê die mense moet die swaard opneem. Ons moet ons moet ons moet mekaar dood vervloek en sleg sê. Dis wat hy wil doen. My liefe broer, suster, kyk na jou land. Kyk na die politieke klimaat, kyk hoe lui die wêreld. Satan is op sy agtervoete en hy val aan en hy soek doodbloed te vernietiging. Die Bybel, die Bybel, nie koerd nie. Die Bybel is jou riglyn kompas en fondament wat vir jou sê wat mag jy doen en wat mag jy doen? Die Here sê jy mag nie moord pleeg nie. En dis baie baie belangrik. Die voorbeeld wat ons rondom deel Jesus Christus vir ons kom stel het is wie gryp na die swaard, val deur die swaard. Daar sien ons Petrus ook die een romeinse soldaat se oor afgekap. Jesus het daai romeinse soldaat se oor weer heel gemaak en genees en volgens sê sit nie in hy daai swaard. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Dit is nie die voorbeeld wat 'n kind van God volg nie. Ek wil vir jou sê as jy deel van die wêreld, want as jy deel is van die wêreld, dan kyk jy deur jou eie oë na hierdie wêreld. Jy kyk deur menslike oë na die wêreld en jy wie optree so, as jy soos die wêreld wil dink en optree, moet jy ook die verantwoordelikheid vat wat na jou kant toe kom. Wat ek wel vir jou wil sê vandag, Es moenie dink jy gaan kwaad saai in hout en petrol op vuur swai en en allerhande negativiteit en dode vervloeking oor hierdie land spreek en ander mense uittart en slegs in jouself beter ag as ander mense en ander mense opsweep en oorlog en haat goed praat in die dag wanneer die bom ontplof in hierdie land en daar's besig om mense dood te gaan en die bloed vloei en en dit lê in die strate moenie dink as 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 daai ontploffing kom en daai vrees en angs dat jy ewes skielik gaan omdraai en terughardloop na die Here toe my liewe broer en suster jou dade jou keuses jou besluite wat jy tans nou maak gaan 'n absolute groot uitwerking op jou op die toekoms hê vorentoe. Nie net vir jou nie, maar as jy geseent is om getrou te kan wees vir jou man en jou vrou en jou kinders, die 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 die, die keuses wat jy nou uitoefen, gaan van jou dit gaan van jou 'n wenner maak of 'n verloder as ek dit so kan sê. En ek wil vandag vir jou sê, my raad vandag aan jou, omdat die Here dit op my hart lê, is ek verstaan, ek, ek verstaan 100% hoe blande belangrik jou keuse is. My liewe broer en suster, Jy kan nie net agter elke liewe persoon die buite aan hardloop nie. Mense wat praat van jou mense en my mense en ons mense. Pas op vir daai manne. Dis manne wolfens kaapklere. Dis dis wie hulle is. Ons God, my God, is nie 'n God van wit mense nie. Hy is nie 'n God van swart mense nie. Hy is die God van bruin mense nie. My God, die God wat ek aanbid en dien wat die skepper is van hemel en aarde, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is die skepper van jemelaare en hy het alles en almal geskape. Luister mooi. Elke korreltjie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug. Die see en alles daarin. Die land en alles daarop. Die hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier het my God geskape. Luister mooi. My God het tot ver satan en al sy bose magte ook geskaap. Hulle was in gees, my liewe broer, suster, hulle was ook in die hemel. Maar Satan het in opstand, in hoogmoed teenoor die Vader gehandel. Hy en 'n derde van die engele, hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. Hy wil self God speel. Hy wil self beter wees. Hy wil God wees. Hy wil nie onder God se gesag. Hy wil vir God wys hy's beter as God. En Vader het hom uit die hemel uit gewerp. So 'n bliksemstraal het hy op hierdie aarde neergeval, my liewe broer en suster. En hy en sy bose magte is hier en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye on vermy en jou saam met hulle in verderf en te trek en ek wil vandag vir jou sê mo dit nie toelaat nie hou op melk drink in jou geloof ek vlei s in jou geloof glo in dit wat jy glo en sien hierdie vyand raak my liewe broer suster as jy in satan in sy en sy bose magte en glo sê ek vandag vir jou ek vat kort gordaanus skryf dit op papier skryf dit in jou boek dan kan jy onmoontlik ook in die Heilige Gees glo nie want altuis in gees en dis waaroor geloof gaan dis waaroor kristendomskap gaan van die eerste boek in die Bybel tot in die laaste Boek van die Bybel gaan alles oor lig en duisternis, lewe en waarheid, tussen God en teenoor Satan. Dis waaroor dit gaan. En die tyd van speel is verby my liewe broer en suster, ons sal ons kruise moet opneem en ons gaan nie die regte vyand kan sien vir wie dit van Satan wil hê, ons moet mekaar vat. En ek af vandag sien jy soveel mense wat blind en doof gemaak word deur die vyand, sodat hulle die egte suiwer evangeli nie verstaan dat hulle wêreld kyk, dat die wêreld se oë kyk en nie deur God se oë nie. Hulle word blind en doof gemaak. Baie van hulle is in sondes ingebore omdat hulle geestelike deure oop is vir sondes in hulle lewe of dit nou deurerself of hulle bloedlyk en kom soveel mense het geestelike kettinge om hulle voete. En ek sê vandag vir jou as jy die verkeerde pad stap, kan dit baie baie sleg in jou in jou gesig ontplof. En ek sê dit vandag met baie liefde en respek. Ons God het elkeen van ons bitterlik baie lief Die aard van ons God is 2 Petrus 3:9 wat hy sê dat hy staan nie sy beloftes uit nie hy wil graag hê dat ons almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie maar dit is tyd dat ons al ophou luister na mekaar na ander en begin laat die Here die Heilige Gees die praatwerk doen my liewe broer en suster kyk wat rondom jou aangaan kyk die omstandighede reg oor die wêreld kyk die opstande kyk die betoog kyk die virus kyk die peste my liewe broer en suster die tyd van speel is verby die keuses wat jy nou maak kan of in jou gesig ontplof of dit kan vir jou beskermingshand wees deur die, die kraf van die Heilige Gees. Onthou net, dis baie baie belangrik dat jy die regte keuses besit. In my raad vandag aan jou, soek die stem van die Here op, gaan luister wat God, wat jy ook al stap, die pad wat jy volg, dit moet jy ook aan na luister. Toets dit met die woord. Luister ek na die Here, want as jy na die regte stem luister, sal hy Heilige kinders van God, die stem van God praat uit twee monde uit nie. Dan sal jy die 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 kos kry, die geestelike kos wat jy nodig het sodat God jou bewaar en beskerm. Nie net vir jou nie, maar ook vir jou gesin en jou kinders as jy wel getroud is. Baie baie belangrik. So jy kan van hier af die keuse maak. Ba, baie belang, gaan jy na jouself luister, die eie ek, gaan jy luister na ander mense? Of gaan jy luister na Satan of gaan jy luister na die stem van die Heilige Gees? Baie baie belang, my skape, sal jy adder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Dit is baie baie belangrik. Nou, die woord sê Jakobus 4:7, "Onderwerp julle aan God. Sta nie die duiwel te en hy sal van julle af wegvlug." Die duiwel is 'n gees, hy is nie in vlees nie. Baie belang, so jy moet hom teenstaan. Sy werk is sy aanval of verdeer mense of deur gees kom. Vertel of dit geestelik of vleeslik op jou afkom. Jy moet dit kan identifiseer. Jy moet die situasie om jou bepaal en identifiseer 'n boom wortel aan sy vrugte ken. Vertel 'n goeie boom kan nie slegte vrugte daan en slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Luister hiersou, luister baie mooi. Genesis 4:7 gee die Here vir my hoor hierdie woord. Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie. Die Here praat met elkeen van ons. As jy nie goed doen nie Die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry. Die sonde in vleeselike taal praat of van sonde en geestelike taal praat of van Satan en sy bose magte. Maar jy moet oor hom heers. Dis wat die Here van jou verwag. As jy jou hand opsteek en sê jy is 'n koningskind van God, sê die Here vir jou in Genesis 4:7, maar jy moet oor hom heers. Jy moet hom sien vir wie hy is. Baie baie belangrik. Nou gehoorsaamheid. My liewe broer en sister is belangriker as offers, deur in sonde te lewe of in sonde te volhard. Vertel jy as jy in sondes gelewe het, jy het nog nooit sondebeleinings gedoen, jy nog nooit bevryding ontvang en dan jy in sondes ingelewe, nê? Nee. Of jy uh of op die oomblik volhard jy in sonde. Jy lewe nog steeds hier waar ek nou met jou praat nog steeds in sonde. Gee ons, gee jy vir Satan die reg om vir God te laster? in die troonkamer. Dis wat die Bybel ons leer. Dis die koer wat die Here is. Die Bybel wat ons leer. Daar staan geskrywe die skryfvoer wat die Here daar vir jou gee is 2 Samuel 12. 2 Samuel 12:14. Dit gaan oor Dawid en sy sonde met Bathseba wat hy oorspel gepleeg het en ook indirek verantwoordelik was vir Urijah se dood. Nou, luister wat sê die profeet Nathan vir Dawid 'n boodskap van die Here af na daai sones wat Dawid gedoen het. Maar omdat jy deur hierdie daad die vyande van die Here, dis Satan aanleiding gegee om hom te laster. Dis nou in die troonkamer sal hierdie selfde kind wat vir jou gebore is sterwe. So dis wat outomaties gebeur as ons nie die Bybel gehoorsaam nie. Die woord sê wat help dit julle jy noem my Here, Here en julle gehoorsaam nie my woord nie. Dis wat die Bybel ons leer, baie belangrik. Nou Hier sê die woord as jy nie die Bybel gehoorsaam en jy lewe in sonde, dan gee jy vir Satan die reg om vir God te laaster. Dis outomaties wat hier gesê is en outomaties is daar vir elke aksie is daar 'n reaksie. Vertel jy sien sonde wil lewe gaan jy op 'n einde van die dag saai wat jy maai. Baie baie belangrik. Galasiërs 6 vers 7 en 8. Nou baie belang, luister baie mooi. Adam en Eva het het ook goeie en slegte keuses gemaak. Ons weet dit ons almal ken ons Bybels. Josef se broers as ons kyk na Josef se broers het ook goeie en slegte keuses gemaak. Die Bybel is vol vol voorbeelde. Moses, hy het goeie keuses gemaak en hy het slegte keuses gemaak. Ons het dit gesien by die rots hy slegte keuses gemaak. Samson het goeie keuses gemaak en hy het slegte keuses gemaak. Saul Hy het goeie keuses gemaak en hy het slegte keuses gemaak. Ons almal ken hy, hy was die eerste koning van Israel gewees en ons weet deur sy ongehoorsaamheid hy sy hele koningskap van hom afgeskeer deur ongehoorsaamheid. As ons kyk na Dawid, hy het ook goeie en slegte keuses gemaak. Uh Salomo het goeie en slegte keuses gemaak. Uh Simon Petrus het goeie en slegte keuses gemaak. Paulus Dit goeie en slegte keuses maak. Jy sien my liewe broer en suster, vir elke slegte keuses daar 'n prys om te betaal. Vir elke aksie is daar 'n reaksie, goed en sleg. Jy wil so ver as moontlik in die voetspore van die Heilige Gees beweeg. Dis waar jy wil wees. Jy wil gaan waar God se perfekte wil jou lei. En weet jy wat? Die Bybel is daar. Dis jou fondament, riglyning en kompas, maar die stem van die Heilige Gees taaf en bevestig die woord en lei jou in waarheid, my liewe broer en suster. Net jy weet of jy in jou hart en jou gees met God kan praat met hom 'n verhouding kan hê. Hoor wat ek vandag vir julle sê, jy moet jou leiding van die Here af ontvang. Jesus het gesterf af oor hy die vloek aan die kruis geword sodat jy elke seën en uh, belofte van God kan ontvang. En een van daai beloftes, my skatte, sal die Herder se stem kan hoor. My liewe broers en susters, dit is so verskriklik, verskriklik belangrik. God gee vir elkeen van ons 'n Vrye wil en keuse, baie belangrik. My liewe broers en susters, God het nie wit broodjies nie. Hy is ook nie aannemer van 'n persoon nie net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken dit nie God gaan jou kant kies nie. God gee vir jou, hy gee vir die mense vrye wil en keuse. Daar was Dawid, hy het ek nou net vir julle voorbeeld gee van goeie en slegte keuses wat baie mense gemaak. Jy het 'n vrye wil en keuse en jy het 'n pad, jy het 'n keuse om te maak, jy het 'n pad om te stap. En dis jou keuse watter pad gaan jy stap. God gaan nie agter jou aan hardloop vir jou sê, weet jy wat doen dit? As jy vir God deel maak van jou besit in gebed op jou knie en jy vra vir die Here, Here, Vader, ek kan noordloop of ek kan oos. Here, watter pad moet ek vat? Sal die stem van die Heilige Gees jou lei in waarheid. Dis wat belangrik is. Dit is wat ek probeer. Dis die boodskap wat ek bring vandag na jou toe. Dit is kritiek. Dit is baie baie belangrik. Kyk na die politiek, kyk na, na die politieke klimaat. Kyk na kyk na die kyk wat rondom jou aangaan in hierdie land en in hierdie wêreld. My my broer en suster dit is soos 'n pot wat prut want Satan soek doodbloed te vernietiging en jy moenie met jou broek op die knie gevang word hier definitief nie ek wil vandag vir julle sê God gee vir jou vrywil en keuse jy weet 'n ander vrou bel my nou die dag ons praat bietjie met mekaar en sy vertel my het jy gesien van wat nou in die koerant te staan hoe mense omdat jy wit is um, omdat jy wit is uh mag jy nie kospakkies kry nie. Vertal, mag jy nie, daar mag jy kospakkies afgelewer word vir jou nie. Weet jy wat omdat jy ehm um, hoe kan ek sê omdat jy Afrikaans praat, uh vertaal, die die, die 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 regering wil jou nie help uh wil nie vir jou kos gee omdat jy wit is nie. Vertel jy dit dit is en en die regering wil nie vir jou werk gee omdat jy Afrikaans praat of die regering wil jou nie help omdat jy volgens hulle die vyande is nie. Vertel jy ek wil vandag vir jou sê uh um, Jy kry slegte mense en politieke leiers hier buite wat jou vervloek en bespot en uittart. Ons sien dit elke dag hier buite kan van verskeie uh, afdelings van die samelewing. Slegte mense en politieke leiers wat nie kan vergewe nie. Hier's baie mense wat die vader weet hulle hulle gee vir Jan van Riebeeck die skuld en hulle is nog met die Britte wat wat ons vrouens in konsentrasiekampe en kinders doodgemaak het. Daar's mense wat absoluut nog in die verlede leef wat nie kan vergewe nie. Dan slegste mense politieke leier wat wil kwaad vir kwaad vir geld. Hier's mense hier buitekant wat alles in hulle vermoë sal doen wat hierdie land op sy knee sal bring. Wat ander mense natuurlik sal in hoeke vasdruk en mislei en al moet die bloed loop, dan moet jy sterwe. Dis hoe hulle jou op te opstandig maak. Dis hoe hulle jou in dokter neer, sodat jy enigiets in jou lewe sal doen sodat hulle kan kry wat hulle wil hê. Baie baie belangrik. Die slegte mense, politieke leier wat reg in eie hande wil neem. Hier's baie mense wat sê genoeg is genoeg. Ons gaan nie verder se lewe. Ons gaan nou in opstand kom. Nou blok ons op maar straat en ons gooi mekaar dood met plakkate. Ek wil vandag vir jou sê jy kan 500 keer van Messina af Kaap toe draf en hardloop en optog te hou. Dit gaan jou absoluut absoluut niks in die saak bring nie. Weet jy wat? Jou, jou, jou uitkoms en jou oorwinning en jou deurbraak lê in Jesus Christus. Klaar my liefe broer en suster, jy gaan jou antwoorde in gees kry in gebed en vast. Dis waar ons antwoorde lê. Dis waar ons deurbrake gaan lê. Baie baie belangrik slegte mense, politieke leiers wat reg en eie hande wil neem. Slegte mense, politieke leiers wat self dink hulle is God hier byte. Hulle wil God se werk doen. My liefe broer en suster, luister baie baie mooi. Daai vrou bel my en sy sê vir my het jy gesien hier in Pretoria, hulle vat die kospakkies weg. Jy mag nie kos aflewer vir wit mense en jy mag nie kos kry by die regering want jy's 'n wit mens, jy praat Afrikaans. Ek sê vir daai vrou, jy weet wat? Ek is 'n koningskind van God. Doen jouself verguns. My liewe broer en suster, hier waar ons nou met mekaar praat, stap uit by jou huis. Dan kyk jy op, dan sien jy die fools, dan sien jy hoe veel fools hier rond. Weet jy wat die God wat op die troonstoel sit, so sy kyk na hierdie voetjies hier buite. Jy sien hulle nie oes nie. Jy sien hulle ook nie bymekaar maak en skuur nie. Weet jy wat elke dag sorg die Here vir daai voors. En ek wil vandag vir Jesus se sorg die Here na my. Of weet jy wat, 'n persoon wat nie vir my wil kos gee nie en vir my klere wil gee nie, wat nie vir my 'n werk wil gee nie wat my nie wil help nie omdat ek wit is of wat ek Afrikaans praat. My liewe broers en susters, ek het 'n keuse. Jy het 'n keuse of jy op daai laaf vlak gaan afdaal. As jy 'n koningskind is, dan gaan jy nie af na daai vlak toe nie. Weet jy wat doen ek met so 'n persoon? Weet jy wat doen ek met hom? Ek bid vir hom. Ek bid vir hom. Weet jy wat die Woord sê met jou vyande liefhies soos jouself. Seën die wat jou vervloek. Bid vir die wat jou vervolg. Weet jy wat Dit is wat die woord van God ons leer. En weet jy wat as jy dit begin doen en jy doen wat die seun van God jou kom leer dit ryk jy die mat onder Satan se voete uit. Maak nie saak wat daai man se bose planne is. Jy dink jy, maak nie saak wat sy willenkkeuses is. Hy maak nie saak of hulle worstel in vat en grond vat en plase vat en eiendomme vat. Maak nie saak of hulle my nie wil help omdat ek wit is nie, omdat ek Afrikaans. Weet jy wat dit is sy planne. Dit is wat in sy hart hom gaan dink jy hy tenersinse sê. Jy sê wat? God, die oordeelstraffe vir gelond kon God doen. En dit ek vir jou sê wat God besluit staan vas. En hulle kan hulle bose planne, hulle kan hoe probeer God speel. Hulle kan hoe probeer God se werk doen. Hulle kan hoe probeer besluit wie's ryk, wie's arm, wie kry werk, wie word arm, wie gaan dood, wie het nie klere, wie dik kom, wie weet wat hulle probeer God speel. Maar ek kan vandag vir jou da, daar daar's net een God. En ek kan vandag sê elke knie sal buig, en elke tong sal bely dat die Here God is. Ek gaan nie op daai man se vlak af nie. Ek gaan praat nie met hulle. Ek, ek het ek het nik vir hom te sê nie. Ek bid vir mense soos hulle. Want weet julle wat? Elke mens is vir God belangrik. Op 'n of ander dag kyk ek wat in daai persoon se hart aangaan. <coughs> ek kyk wie binne hom is. Is Satan in hom of is Jesus in hom? Sal Jesus aan mense so behandel het? Nee. Oral hierbo so word aan sy vrugte so dit vertaal my 100% wat binne daai persoon se hart aangaan en omdat enige vorm van samehorigheid in hierdie land totaal en al binne se kones deur so 'n tipe persoon afgebreek word. My liewe broers en susters, ek dink ons kan eerlik vandag met mekaar wees. Ons het nie leiers in hierdie land nie. Ons het nie goeie leiers nie. Ons praat van jou mense en ons mense en my mense. Ons het glad nie leiers in hierdie land en weet jy hoekom? Omdat ons agter mense aan harte wat nie deur God gestuur is. Jy gaan kyk Samuel, gaan kyk Dawid, gaan kyk Salemo, gaan kyk Saul. Dis mense wat deur God gekies is. Dis deur mense wat deur God gestuur is. Ons mense hardkoop agter enige persoon aan. Net omdat hy op die verkiesingslys is, stem ons vir hom. Net omdat hy selfs te velkleer is. Net omdat hy dieselfde taal praat, kies ons hom. Weet jy wat? Het een van julle al stil geraak voor die verkiesing sê Here, watter leiers stuur jy vir ons? Watter politieke party? Ek gee nie om watter klere is, watter taal hy praat, asoolang hy 'n godvreesende leier is wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne bepaal van jou woord. Ja Here, ons moet vir almal reg te gee. Maar ons sal moet terug beweeg na Bybelse beginsels, toe ons kan nie in hierdie goddeloosheid te bestaan maak nie. Die woord is hart en duidelik in Deuteronomium 28. Wanneer seën God te land en wanneer vervloek God te land. My lieve broers en susters, dit is tyd dat ons wakker word. Dit is tyd dat ons ophou saalsit te wees in ons eie trone en geldtrommels by mekaar maak. Begin ons kruise optel en begin die werk doen hier buite. Elkeen van julle wat vandag na my luister, wat jou hand opsteek as Christenkind van God, ontvang 'n geestelike gawe van Here, en met daai gawes kan uitleef. Jy moet dit kan na die tafel toe bring. Hier's baie werk hier by toe ons land lyk so omdat mense goddeloos is. is. Ons land is geestelik siek. Ons mense is geestelik siek en ons kan nie die Here in hierdie land sien nie omdat ons mense lewe of God nie bestaan nie omdat mense nie weet wat te sonde is nie omdat niks en niemand hulle dit leer nie omdat elke lieve persoon as hy nie saam met die ander eens teem en maak ons maar nog 'n kerk oop kyk hoeveel verskillende kerke is hier buite weet julle hoekom omdat mense luister na alleself na ander hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees en ons wil nie nederig raak nie ons wil nie sagmoedig raak nie ons wil nie soos Jesus bereid wees om voete te was nie en die Here sê weet jy wat wil jy eer te staan in my koninkryk dan moet jy bereid wees om ander te kan dien ons moet kan nederig raak en sê weet jy wat Ag ek dink ek is reg, maar miskien is ek verkeerd. Kom ons laat die Heilige Gees die praat werk doen. Dis wat moet gebeur, my liewe broers en susters. Dis wat nodig is, wat moet gebeur. Ons sal moet begin hande vat met mekaar, ons Christene, ons sal moet terugbeweeg na die Here toe. Jy, ja, ons harkoep net agter enige persoon hier buite aan omdat dit sy beroep is, omdat hy 'n politieke figuur is in die in die in die, die politieke klimaat hier buite kan. Enige ou, enige ikoon, enige party is teken sy hand op en hy's nou 'n leier. My liewe broers en susters, ons mense weet nie waarvan ons praat nie. Netag vandag vir jou sê, gaan bid dat die Here Godvreesende leier sal stuur. Maak nie saak wat 'n kleer vel hy het of wat 'n taal hy praat, maar wat 'n godvreesende man van God is, want hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne bepaal van die woord. Gaan stem reg, dan sal dinge reg gaan in die land. Dis wat ek vandag vir julle wil sê. Ek wil vandag, ek sê vandag vir jou Dit is jou keuse hoe jy dit hanteer. Ons land het die geestelike leiers ons, ons sit met mense wat dag na af verdeeltydsaai wat enige vorm van samehorigheid tussen wit brein en swart mense uitmekaar uitdruk en sy politieke leuns en en uitkyk op die lewe op ander mense wil afdwing en ongelukkig baie van die mense hier buite onder wit brein en swart hardloop agter mense aan as daai ou se spring in die vuur spring almal in die vuur en ek wil vandag vir julle sê jy sal absoluut dwaas wees hoor dit skryf dit neer vandag Kurt Jordan sê dit jy sal absoluut dwaas wees om net agter enige persoon hier buite aan te hardloop jy moet dit wat die pad wat jy volg die tree wat jy gee vorentoe moed die Here deel maak van daai besluit anders te gaan jy jou vingers baie baie sleg verbrand jy gaan heel moontlik in 'n gat opeindig waar jy verantwoordelik is vir ander mense se dood wat bloed op jou hande is en wat jy heel moontlik die koninkryk van God kan verloor deur ongehoorsaamheid omdat jy luister na mense nie na God nie baie baie belang my liewe broer en suster ek bid vir mense soos hulle mense wat vir deeltyd saai mense wat afkyk op my wat my probeer in hoeke vasdruk omdat ek weet is want dit Afrikaans praat omdat hulle kwaad vir kwaad vergeld omdat hulle reg in eie hande wil neem omdat hulle self wil god speel omdat hulle die reg toe eie dan hulle self nadat hulle mag in hulle hand het homself god hulle wil god se werk doen en dis hoekom daar absoluut geen vrug en seën is op die rigtings wat gehardloop word hier buite nie op die einde van die dag wanne mense dood lê en strate en die bloed vloei, moet jy nie weghardloop nie want jou dade, jou jou uitsprake gaan teen jou getuig op die dag van oordeel definitief. Jy moet dink voor jy praat, jy moet dink voor jy optree. Baie baie belangrik. Ek bid vir mense soos hulle, ek gaan nie op hulle vlak afdaal nie. Ek is 'n koningskind, my God is in beheer. Doel die Here kyk na die voetkies hier buite, so sal hy na ons, na my kyk deur goeie en slegte tye. So word die mat op manier, so maniere sy so oop tree word die mat onder satan se voete uitgeruk. Jy moet die vyand kan sien my liewe broer en suster vir wie hy werklik is. sien vir satan of hy geestelik kom of hy vleeslik deur mense kom wat hy mense misbruik as vestings om al sy vul werk te doen. Jy moet dit kan sien my liewe broer en suster. Jy moet ophou melk drink in jou geloof. Jy sal moet begin vlei jy in jou geloof. Jy sal moet begin baie baie kragtig. Die Here gaan opsoek nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind. Baie baie belangrik. Die woord sê moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Luister mooi. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie. Geliefdes, maar laat maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, luister mooi. Luister mooi, as jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuur rooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Dit staan in die Bybel. As jy 'n Christen is, dit staan in die Bybel. Jy moet dit gaan lees my liewe broer en sister. Dis 'n kritiek. Dis baie baie belangrik dat jy hierdie woord op jou hart sal dra en Jesus se koninkryk sal uitleef as direkte verteenwoordiger van sy koninkryk. Nou baie baie belangrik. Ek wil regtig vir julle sê dat julle sal moet baie baie sterk en gefokus kom om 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 te weet dat die Here leer vir ons veral in sy woord jy moet jou vyande lief hê, selfs seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg want die probleem is nie die skeppingswerk van God die jou ware vyande is in gees en nie in vlees nie en dit is ook hoe Satan wil hê vlees en vlees moet mekaar vat nie gees en gees nie vertooi dit is baie belang baie mense kyk wêreldsna de, deur die wêreldse oë na hierdie wêreld baie mense kyk deur God se oë en hulle dit baie baie maklik om te onderskei tussen die wat deur die, die Heilige Gees gelei word wat in gees na die wêreld kyk en die wat in vlees kyk hulle By a biomarker called weapon bar. No. Die woord sê jy mag nie moord pleeg nie. Baie baie belangrik. Jesus het gesê wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Baie belangrik. Wie gryp na die mes sal val deur die mes. Wie gryp na die wapen sal val deur die wapen. Wie gryp na 'n bom sal val deur 'n die bom. Verdaag wie gryp na moord sal vermoor word. Verdaag dit is die, die woord sê jy mag nie moord pleeg nie. Baie baie belangrik. Moenie die Bybel kompromieer moe nie. Moenie swai en draai. Die Bybel swai en draai om by jou behoeftes in te pas. Ons so wil dat jy jou moontlik in vlees na die wêreld kyk in plaas van gees dis dis hoe kom jy met die probleem sit waarmee jy sit. Nou in die volgende skrif uh, gee God dit vir maak die Here dit ook, maak God dit hartenduiklik. Luister mooi hierna. Maak God dit hartenduiklik dat niks en niemand Sy planne en die wiele sal ry. Nie maak nie saak of jy wit en bruin en swart is. Maak nie saak of jy Afrikaans, Engels of Sotho, Zulu is nie. Maak nie saak of jy vir die ANC, vir die EFF of jy vir die Vryheidsfront plus of die ACDP. Maak nie saak of jy wie jy ook al stem hier buitekant nie. Luister baie baie mooi. Vat hoe die skrif, dra dit in jou harte van daar drink daai koppie koffie. Luister wat die Here op my hart kom lê. Luister na die skrif. Niks en niemand kan die planne van God in die willerrein. Jesus het geprofeteer hoe die eindtye sal lyk like in die in en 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 Matteus 24 en 25 en al die ander evangelieboeke. My liewe broers en susters, as dit nie waar word nie, beteken dit Jesus Christus het gelieg en dit beteken die Bybel is nie die woord van waarheid nie. Maar luister mooi. God het planne. Hy het planne vir die wêreld hier buite kan. Verstaan jy? Luister baie mooi. Die skrif wat die Here gee, Eksodus 1 Ekserodus 1 vers 8 tot 14. Ek lees dit vir julle. Luister baie mooi. Toe 'n nuwe koning wat nie van Josef geweet het nie, oor Egipte begin heers, het hy vir sy volk gesê: "Besef julle dat die Israeliete nou meer en sterker is as ons? Kom ons bedink 'n plan teen hulle sodat hulle nie kan vermeerder nie. Anders kan dit gebeur dat as daar oorlog uitbreek, hulle dalk by ons vyande kan aansluit." om teen ons te veg en ons land te oorweldig. Daar is dus slaawedrywers oor hulle aangestel om hulle met dwangarbeid te onderdruk. Hulle moes die voorraadstede Pitom en Ramses vir die faraoe bou. Maar hoe meer die Israeliete onderdruk is, hoe meer het hulle geword en hoe meer het hulle oor die land versprei in so 'n mate dat die Egiptenaar baie bang geword het vir hulle. Die Egiptenaars het slawe gemaak van die Israeliete en die lewe vir hulle bitter gemaak deur swaar werk met klei en met bakstene en deur allerlei werk in die lande. Hulle moes onder dwang al die slawe werk vir Egipte doen. En weet julle wat die uitklaring van hierdie skrif wat die Here vir my gegee het, dat nik kan die planne van God staai nie. Daardie vyand gekom, die Farao, hy het hulle probeer stop om te vermeerder. Vertel jy hy het hulle probeer moulik vir hulle, die lewe vir hulle moeilik maak en nog steeds kon nie slaag daaraan nie. Dis hoe kom die mense het baie planne hier buite, baie. Maak nie saak of hy witbrein of swart is nie, maak nie saak watter taal hy praat nie. Maak nie saak of hy na Amerika bly, Engeland of in Suid-Afrika, maak nie saak of hy ANC is of EFF of DA, of wie hy ook al is nie. Niks kan die planne van God staait nie. My liewe broers en susters, 'n koningskind van God, sê sy, sy vertrou op Here, op die Here en hy steur hom nie aan mense en wêreldse uitkyk en politieke Hallo, uh, kon ek sê uitspraak nie? Ek wil vandag vir sê, weet jy wat die is die verskil tussen politiek en godsdienst? In politiek dink die mense hy is God. In godsdienst is die Here God. En weet jy wat? Kyk maar na Dawid. Kyk hoe hy sy land bestuur het, hy God deel gemaak van sy besluite wat hy gemaak het. Dit is hoekom daar vrug en seën oor sy lewe is. En ongelukkig ek sien op die kantlyn sit ek en ek kyk hoe mense wit brein en swart dwaas besluit te maak, dwaas praat en my mense, ons mense, jou mense, baie mense druk in die rigting van selfbeskikking. Ons gaan 'n nuwe nuwe dorp bou, 'n nuwe stad. Ons gaan daar een kant afgesonder vir ons mure om onsself bou. My liewe broers en susters, luister baie mooi. As jy vandag vir sy jy's 'n koningskind van God, wil ek vandag vir jou sê Jesus Christus, het nie gaan wegkruip vir niks en niemand nie. Haitie een kant gaan bly in mure om hom gebou en om om hom te beskerm teen die godelose en die heidense mense nie. Jesus het dan juis gekom vir die siekes en die sondaars. Nou waar waar waar's waar jy in die lewe? Nou wat kyk jy na velkleer omdat hy breinis en jy weet omdat jy miskien stink en hy of jy ruik lekker en hy stink omdat hy nie dieselfde voorregte as jy is nie. Nou dink jy jy's hoogmoedig, jy's beter as hom. Weet jy wat God haat hoogmoedigheid Spreuke 6 gaan lees dit. Ek sê vandag vir jou omdat jy die wêreld kyk deur vleeselike oë en nie in gees nie, jou vyand is 'n gees. Jy verstaan heeltemal nie jou Bybel nie en jy is totaal en al mislei deur wie ook al vir jou met geestelike woord bedien. Baie baie belang. My raad vandag aan jou: bekeer, erken bely en distansieer van alle sondes vertaai in jou lewe en soek die egte suiwer woord van God op en gaan luister na die stem van die Heilige Gees. Hiers' baie Satan misbruik mense as vesting selfs in die kerke wat hy geinfiltreer het met dwaasheid, met dwaalleer en hier soveel geestelike Christelike leier wat allerhande Uh, ons ons uitmekaar uitskeer ons christene en dis hoekom ons so verdeel staan tussen mekaar want ander mense kyk alles in vlees hulle kyk dit nie in gees en ek kan vandag vir julle sê dink jy jy's belangrik vir die Here want ek kan vandag vir julle sê die swartste persoon op hierdie aarde die witste persoon op aarde is vir God belangrik want hy is die skepper van hemel en aarde hy het alles en almal geskape. En Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook jy om dieselfde te, te doen nie. Is omdat ons mense mislei is blind en doof gemaak word deur Satan en ek sê vandag vir julle julle praat in die kraal en julle loop in die kraal in. Julle doen 100% wat Satan van julle verwag. En op die einde van die dag, jy kan vandag van my afslag, jy kan my bespot, jy kan 'n grap maak, jy kan my beskinder, jy kan my blok op elke netwerk. Ek sê vandag vir jou, nooit sal jy eendag voor God kan staan en sê ek het nie geweet nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê. God wat jy aanbid en dien, is Gees my lieve broer en suster. God is Gees, ons moet hom juis in Gees aanbid. En die Woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Ons mense is morslei, ons mense is verlei. En sien jy die omstandighede wat ons sit in hierdie land? Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Onder wit brein en swart dat ek vandag vir sê in my hart weet ek dat hier's baie Christenkinders van God wat Jesus Christus liefhet in hierdie land. Om Angus Bag en sê 80% van hierdie land is Christene. Maar nie almal is kommit nie. Dis absoluut die waarheid omdat mense met 'n halwe waarheid bedienis. Dit is hoekom hierdie land ly soos dit ly. Baie baie belangrik. Nou ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, dis baie belangrik dat ons die Here sal vertrou dat hy regte, dat sy perfekte wil in alles sal geskied. Hebreërs Hebreërs 13:5 sê die Here Hou julle lewe vry van geldgierigheid, wees tevrede met wat jy het. God self het gesê, luister baie mooi Hebreërs 13:5, ek sal julle nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Weet jy hulle wat? God het vir Abraham gesê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad So as jy in Messina bly en jy weet van 10 Christene binne jou dorp of stad, as jy in Pinetown bly in KwaZulu-Natal en jy weet daar's 10 uh, regverdiges saam met jou, daar's jy in die Parel bly in die Kaap en jy weet daar's 10 Christene saam met jou in die Parel. As jy op Sutherland bly en of jy in Cullini bly of jy in Lichtenburg klerd op Potchefstroom bly of jy in Witbank bly of jy in Bethel bly of in Kriel, my liewe broer en suster, of jy ag man, maak ek saak waar jy bly nie. Hoor wat ek vandag sê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sê God vandag vir jou, hy het dit vir Abraham ook gesê sal ek daai dorp of stad nie verwoes nie. Dis 'n belofte in God se woord. God sal nooit sy rug op sy kinders draai nie. Hy gaan ons bewaar en beskerm en as ons God vertrou, ons vertrou op hom stel en nie in in wapens en bomme en gewere en messe en in, mese, in valse politieke leiers, ikone en mense hier buite en in instellings nie. As jy jou vertroue in God stel, Sy vrug en seën dra vir jou gehoorsaamheid baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle noem dat my liewe broers sit ter kyk hoe het ons mense by iets time in Bloemfontein by mekaar gekom. Kyk hoe het ons mense by iets time in Kaapstad by mekaar kom. Kyk hoe het ons mense in iets time Pretoria by mekaar gekom. Kyk hoe het ons manne by, by die verskillende Mighty men saamtrekkers by mekaar gekom. Kyk hoe kom ons vrouens by die verskillende vroue konferensies by mekaar. Kyk hoe hoe kom ons mense by die verskillende kerkkonstansies by mekaar. Kyk hoe kom ons by die verskillende selgroepe by mekaar en selfs op die paviljoene hier buite kan. My broer suster God ken ons harte en God sê as daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of stad sal hy daai dorp of stad verwoes en ek wil vandag vir julle sê in hierdie in hierdie land is God God hy se baas hy se beheer en ek 'n mens ek sal die Here dien en ek weet vandag Jesaja 6:8 sê die woord wie sal ek stuur Ek steek vandag maand op en ek sê Here hier is ek, stuur my. Maar wat ek wel vandag weetemaart, ek is nie alleen nie. Hier's baie mense, baie Christenkinders van God wat hulle hande opsteek wat sê Here hier is ek, stuur my. Ons weet God sit op die troonstoel en ek weet die God het die scepter in die hand en ek weet ons God kan genees, hy kan verandering bring, hy kan gesond maak in ons land en hy het meer as genoeg rede om te wonderig te wees oor ieder en elkeen van ons om sy rug te draai op die mensdom hier buite. Maar ons lees in die Bybel dat God is ryk aan barmhartigheid, groot te genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei. My liewe broers sisters, luister mooi. Ons sal moet bekeer. Ons sal moet bekeer, ons sal moet bekeer, ons sal moet bekeer, ons sal ons sondes moet erken, bely en daarvan afdistansieer en vir God pleit vir genade. Dis die enigste uitkoms, uitweg in hierdie land. Hoor nou mooi wat ek vandag vir julle sê, julle kan dit doen, julle kan dit afslag, julle kan bespot. Weet julle wat? Jy kan draai en loop, ons kan die reguit pad vat of jy kan die toelaatbare wolf volg of woestynwerg toe gaan. Op die einde van 5 dae gaan ons wel uitkom waar God ons wil hê. En weet jy waar's dit? Op ons knee wat ons God se aangesig opsoek, wat ons erken en bely ons het ook foute gemaak, wat ons pleit vir genade en vra vir vergifnis onder alle mense in hierdie land, in hierdie wêreld, baie baie belangrik. Jy kan luister of jy kan dit laat aflag in die wind wat wegwaai. Dis natuurlik jou keuse. Gort sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Sorg dat jy onder die vaandel van God se beskermingsvlek lewe. Dat God die fondament, riglyn en kompas van jou lewe, van jou huisgesin wees. Baie belangrik. God se hart 2 Petrus 3:9. Die Here stal nie die vervulling van sy beloftes uit nie. Al dink party mense so, nee, hy's geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal moet bekeer. Dis God se hart. Dis wat die Here wil hê. Vertoon jy die die woord sê Matteus 14, is 14:15. Die Here, baie mense vra vir my koerse. Jy het die voorreg kan hê om eendag soos om Angus Bag en voor mense te kan staan of dit nou 10 mense is of dit 'n miljoen mense is, watter skrifwoord gaan jy na die tafel toe bring? Weet jy hulle wat? Dis noodwendig nie altyd my keuse nie wat ek moet my opdrag uitvoer soos ek dit van die Heilige Gees ontvang. Maar weet jy wat as ek ooit my eie keuse en wil sal hê, sal ek hierdie skrifwoord na die tafel toe bring wat ek vir almal sou sê Die Here gee vir jou Matteus 6 vers 14 en 15. Almal wat voor my sit, of jy witbruin swart of of jy witbruin of swart is, Afrikaans, Engels, of nou, 'n Suid-Toe, Zulu praat of jy 'n man of vrou of 'n kind is. Die Here gee vandag vir jou Matteus 6 vers 14-15. En die, die Here sê vir jou: As jy ander mense nie kan vergewe nie, kan ek jou nie vergewe nie. Nou ek weet nie van julle nie. Ek wil bid dat ek graag vergewe word vir die foute wat ek ook maak en al hoe dit kan gebeur. Es wanneer ek ander mense vergewe vir dit wat hulle aan my gedoen het. Maak nie saak wat nie, want op 'n of ander van die dag, 'n oupa of 'n pa of 'n oom of 'n boetie of 'n stiefbroer wat jou verkrag, wie het deur hom gemanifesteer? Het Jesus deur hom gemanifesteer of het Satan deur hom gemanifesteer? En dis hoekom die Here vir jou leer, 'n boom word aan sy vrugte geken. Ja, jy moet daai oupa, daai pa kan vergewe, onvoorwaardelik. Self 70 maal 7, dis die woord van God jou leer. Dit is nie noodwendig wat beteken is, dat jy jou maagdelikheid sal terugkry nie, maar weet jy wat jy sal verlos? vry word en outomaties gee hierdie probleem in God se hand en die Here kan dit van daar af vat Maar jy moet op die ou en vyf dag vir die satan kan sien vir wie hy is en dis baie moeilik. Baie mense kyk alles wêreldse en baie mense haat en kan nie vergewe nie. Dis baie maklik. Jy hoef nie te vergewe nie. As jy ewe die klerkie wil vergewe, nie, dan hoef jy hom nie te vergewe nie. As jy Nelson Mandela nie wil vergewe nie, dan hoef jy hom nie te vergewe nie. As jy my nie wil vergewe nie, hoef jy my nie te vergewe. As jy Jousafie wil vergewe, moet jy Jousafie vergewe nie. Maar onthou net vandag een ding, dan kan God jou nie vergewe nie. Ha, huh? wat 'n wonderlike boodskap. So die bal is totaal in, in al in jou hand. Gaan jy vir ewig op 'n klip sit en jouself jammer kry en jou toe gooi met kol en gat of gaan jy opstaan en sê, "Weet jy wat? Ek gaan doen wat die Bybel sê, nie wat koer sê nie. Ek gaan doen wat die Bybel sê." Dis wat die woord ons leer. En weet jy wat? As jy doen wat Jesus Christus ons kom leer, het, sal jy oorwinning smaak. Jy sal vrug en seën oor jou lewe dra. Jy sal verlossing en vrymaking ge God se seën en hand van beskerming sal oor jou wees. So my raad vandag aan jou. Hou op haat, hou op kwaad vir kwaad vergeld, hou op reg en eie hande neem, hou op jou self regverdig, hou op hoogmoedig wees en dink jy's beter as ander mense. Leer om mekaar te vergewe, want nie een van ons kan klip op tel en na ander gooi nie. Ons almal maak foute. My liewe broer en suster, Die apartheid regering het baie foute gemaak, maar so maak die huidige regering net soveel foute. Daar's hordes duisende mense se bloed wat van die grond af wat skree tot die Here wat onder die apartheid hulle lewe verloor met oorlog en met allerlei dinge maar net so skree baie mense se bloed van die grond af na na die Here in die nuwe regering onder demokratiese land weet jy wat ons mense wil oor alles se bohaai maar veral oor plaasmoorde maar ek sien nie een van daai mense opstaan oor die duisende miljoene borsies wat gedoen word in hierdie land nie is omdat ons mense deur wêreldse so oog kyk satan 'n report van gewelddade mistam want hy wil hê hey, ons moet reg in eie hande neem. My liewe broer en suster, die woord leer vir jou om onpartydig te wees. Ja, Jakobus ja, 2 vers 9. Wees onpartydig. Moenie mense se kant te vat nie. Wees onpartydig. Moord word gepleeg of dit aborsies of dit moord in plakkerskampe in in op plase en op dorpe. Weet jy wat? Dit moet nooit plaasvind. Die klaar end of story. Kyk hierdie Vloit dit wat met vloit gebeur het daarso in, in in Amerika. Weet jy wat, dis 'n saak tussen hom en die polisiebeampte in in die, die staat natuurlik. Weet jy wat, kyk hoe lyk dit as mense begin kante kies, as mense begin deel raak van 'n probleem wat hulle glad nie aanraak nie. Weet julle wat? Op 'n enige vydag ons moet onpartydig staan. Dis wat die Here ons leer. En weet jy wat? Ons moet bid en ons moet die Here vertrou en ons moet die dinge reg hanteer. Jy kan nie reg in eie hande neem en kwaad vir kwaad vergeld en begin jou eie kop volg en dink daar sal vrug en seën wees nie. Jy weet jy nou wat? Die mens se eie grootste vyand. Hoor wat ek vandag vir julle sê omdat ons die riglyne bepalend van die woord nie gehoorsaam nie. En dis dat dis hoekom die dag wanneer jy kan opstaan vir plaasmoeres dit 'n goeie ding, maar jy moet hulle kan opstaan vir aborsies ook. Vertel jy moet jy moet jy moet 'n breë spektrum, jy moet deur God se oë na alles kan kyk. En kyk na rassehaat en onvergewensindheid en liefteloosheid wat in hierdie land, die land is geestelik siek, my liewe broers en susters. En baie mense kyk oppervlakkig daarna. Hulle kyk nou, hulle kyk nie van wat in die verlede gebeur het. Hierdie woord sê God straf tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het. My liewe broer en suster. Die eerste gebod sê: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag." Baie van ons voorgeslagte, van ons voorouers het betrokke geraak by oorlog, by moord en selfmoord, by hoerery, by by bloedskande. My liewe broer en suster, by occultisme Afgodsdienste is hierdie vrymesselary en broederbonders en roundtables en Osawa brandwagte by oproep van voorvadergeeste rituele en satanisme. Baie van hulle het betrokke geraak by afgodsdienste, valse gelowe soos boeddisme, hinduisme, islam gelowe, al hierdie ou en nuwe apostel kerk en roomsk-katolieke kerke waar hulle die skepping aanbid in plaas van die Skepper en allerlei ander dwaalleerstellings soos hierdie Jehovah getuies Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Daar's wortelprobleme wat wat toelaat dat ons sien wat tans in hierdie land gebeur en jy sal absoluut dwaas wees as jy optree en dinge sê en doen en jy het nie jou leiding van die Here afgekry nie. Daar's 'n doel en 'n rede vir alles my liewe broers. Want God sê sal ons beskerm. Hoekom beskerm God ons nie? God sal nooit teenoor sy eie woord en opstand kom nie. Onthou dit altyd in jou lewe en dink voor jy praat, dink voor jy optree. Dit is baie baie belangrik nou. Ek sluit af. Ek is klaar. Drie baie baie belangrike skrifte wat ek vandag mee wil afsluit. Luister mooi, drink hy koppie koffie, ek sluit af. Hierdie drie skrifte het baie baie sterk op my hart gedruk. As jy kyk vandag na mense as jy om 'n vleisbraai sit, braai 'n stukkie vleis en jy sit tussen mense gesels, kan jy sien hoe praat hulle dwaas. Dis alles politiek en witbreine en swart en die mense is te sleg en jy is te goed en daai mense so en jy siek vir die land en hierdie land is gedoem en hierdie weet jy mense praat so wêreld. En weet jy wat Die Bybel praat van geestelike blindheid en ek wil vandag vir julle sê hierdes miljoene mense wat hulle self Christene noem wat totaal en al geestelik blind is. En weet jy wat die skrif, die Here het vir my drie skrifte gegee om dit natuurlik met julle staf en te bevestig. En ek wil vandag vir julle sê as jy deur jou oë na die wêreld kyk deur menslike oë en jy's deel van die mense wat saam met die wêreld praat en vir Satan gee wat hy wil hê As jy deel is van die persoon wat alles met negativiteit, dood te vervloeking sleg sê en deel is van die verspreiding van allerlei slegtigheid en negativiteit, wil ek vandag vir jou sê jy's deel van die probleem met alle respek en jy kyk alles in vlees. Jy kyk dit nie in gees nie. Dit is waar jou probleme. Jy, jy gaan nog lank. Baie mense soek hulle antwoorde in vlees. Kom ek vertel jou vandag iets. Jy gaan op nou baie baie lank soek vir jou antwoorde in vlees. Jou antwoorde is in gees, my lieve broer en suster. Onthou ons God is nie 'n God van wit mense. Hy is nie 'n God net van swart mense. Hy is nie 'n God net van bruin mense nie. Jy kry goeie wit mense, dan kry jy slegte wit mense. Jy kry goeie slegte, 'n goeie swart mense, kry jy slegte swart mense. Jy kry goeie bruin mense, kry jy slegte bruin mense. En ek wil vandag vir jou sê, luister baie mooi. Ons is nie meer onder die eerste verbond waar Israel God se volk is en die ander volke is 'n stuk gemors en word vermoor en dood. Jesus het die tweede verbond kom instel. Deur sy bloed is die nuwe verbond beseël en en enige persoon is welkom in die koninkryk van God. En dit is hoekom die een liggaam van Christus daar is. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Vertaal jy gaan vra vir jou geestelike leier, hy moet vir jou verduidelik wat is die een liggaam van Christus. Daar's nie daar's nie kleer, kleerkotas, rasakotas en God se hemel, my liewe broer en suster. Daar's nie 'n spesifieke taal nie. Weet jy wat so tussen my en jou? God het alle tale geskaap, alles. God het alle mens geskaap uit alle tale by die toring van Babel. Dis waar die Here die skeiding gebring het. Uh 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 uh, uh vertel wat die Here, hoe kan ek sê uh uh um wat die Here die tale onder mekaar wat daar verspreiding gekom het. Vertel jy wat die Here 'n gees van verwarring gebring het onder tale wat hulle mekaar nie kon verstaan nie. Ons God het alles geskaap, hy tot die taal, Afrikaans, Engels, Suid-Afrikaans, Duits, wat wil jy hê? Ons God het alles skep. Dis hoekom jy kry mense wat al ewig 'n groot ek wil amper sê sien maak van is dit nou Jesus, is dit Yahweh, is dit Yeshua? Is dit weet jy wat? Luister mooi. Ons God het elke taal geskape. Alrite, so gameset 'n match. Klaar, dis uitgesorteer. Of is nou die 1933 of die 53 Bybel moet wees of dit die 83 Bybel of dit 'n Noord-Sotho Bybel is, wat dit ook al is. As jy gelei word deur die stem van die Heilige Gees, kan jy enige Bybel voor my neersit. Ek luister na die stem en die Here sal vir my die boodskap gee van enige skrif wat uit enige Bybel uitkom. Ons moet ophou verdeeltyd saai. Ons moet op of gunstig wees en ons eie koppe vol en as 'n godsdienstige gees toelaat om ons om ons om ons geloof uit mekaar uit te ruk. Ons is besig om kerk te speel en terwyl ons mekaar veg, word die vyand al sterker hier agter en hy lag julle almal uit. Hester baie mooi vandag. Dit is tyd dat ons op ou kerk speel. Ons moet begin wakker skrik, baie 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 belangrik. Die skrifwoord geestelike blindheid Johannes 9 vers 35 tot 41. Jesus het gehoor dat die Jode die man uitgeban het en toe hy hom kry, vra hy vir hom: "Glooi jy in die seun van die mens?" Hy het geantwoord: "Wie is dit, meneer, sodat ek in hom kan glo?" Jesus het vir hom gesê: "Jy sien hom. Dit is hy wat met jou praat." Die man sê toe: "Ek glo, Here." En hy het hom aan bid. Nou klink dit baie mooi. Toe sê Jesus: Ek het na die wêreld toe, ek het ek het na hierdie wêreld toe gekom met die oog op die besinning sodat die wat nie sien nie, kan sien en die wat sien kan blind word. Nou party fariseer wat by hom was, het dit gehoor en voeg sê ons is mos nie blind nie. Jesus antwoord hulle: As julle blind was, sou julle nie skuldig gewees het nie. Maar nou sê julle ons sien. Daarom bly julle skuldig, so, omdat hulle geestelik blindheid. Hulle kon nie, hulle kon nie die gees van God in Jesus Christus, hulle kon nie besef dat Jesus die seun van God, die Christus is nie. Nou Efesiërs 6:12 is 'n skrif wat ons almal ken. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke is 'n gees in die lig. Dis jou ware vyand my liewe broer en suster. Gemaak jy nou maar keuses wie is jou vyand op hierdie oomblik? Is dit wit? Is dit 'n wit mens? Is dit 'n bruin mens? Is dit 'n swart mens? Is dit Amerika? Is dit Engeland? Is dit Irak? Is dit Iran? Is dit Egipte? Is dit Israel? Wie is jou vyand? Of as dit volgens die woord van God wat die Here vir jou leer, jou ware vyande sin gees en nie in vlees nie en onthou hy kan jou geestelik en vleeslik kan Satan jou natuurlik aanval. Hy's natuurlik die Vader van die leuen, soos jy net die Heilige Gees kan sien, so kan jy ook die vir Satan en sy bose magte sien. Vertrou, want dit is alles in gees. Nou luister baie mooi. Let mooi na hierdie skrifwoord ge, gespreek deur die profeet Jesaja en natuurlik uh, in Handelinge wat Paulus hierdie woord bring. Regtig mooi. Dit is presies wat ons sien wat tans in hierdie land gebeur. Mense sal die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Weet julle wat 1 Korintië 4:20 sê die Here? Dat God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Alles gaan oor die teenwoordige krag, die geestelike krag van die Heilige Gees. Dis waaroor dit gaan. Maar luister wat sê Paulus hier so hoor die woord van God. Handelinge 28 vers 25 tot 28 wat wat Paulus preek wat hy afsluit. Hoe waar is dit tog dat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders sê luister mooi. Hy het gesê gaan na hierdie volk toe. Hier kom ek vandag na julle toe en sê vir hulle ek gaan nou vir julle sê. Julle sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie en kyk en kyk en tog niks sien nie hierdie volk se verstand is afgestomp ek sien dit ek sien hoe baie mense agter mense aan hart koop in hier agter die agter die, die Here aan nie. hulle is afgestomp hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en luister jy, en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek dit is Jesus Christus hulle gesond maak nie. Jy moet nou goed verstaan dat God se boodskap van redding na die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister. My liewe broers sit te luister baie baie mooi. God gebruik nog steeds profete en kinders van die Here om die woordskap, die boodskap uit te bring na jou toe of jy wit pingpers of swart is of jy Afrikaans, Engels, Nsootho of Zulu praat. Die boodskap kom na jou toe. En die Here sê vandag vir jou, hoor jy? Gaan jy dit inneem of gaan jy dit nie inneem nie? sien jy? Gaan jy gaan jy dit inneem of jy dit nie inneem nie. Gaan jy jou verstand oopmaak en bekeer. Wat Jakobus 5 vers 15 sê, kan sê die Here, as ons ons so sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes en vergeef word van ons sondes. Dit is tyd om te bekeer my liewe broer en suster. Jy kan jou eie kop volg. Jy kan maak wat jy wil. Jy kan agter hartloop agter wie jy wil. Mai kan nooit vandag na jy hierdie boodskap neersit omdraai en sê God, ek het nie geweet nie. Ek sê vandag vir jou, my raad vandag gaan jou, en God in die hemels my getuie. So waar waar God in die hemel is, my woorde, hierdie leerstelling sal teen jou getuig op die dag van oordeel. My raad vandag gaan jou, soek die Here op. Soek die stem van die Heilige Gees op. Bekeer. Kom na die Here toe vir keer erken bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Kry bevryding dat jy verloss en vry kan word. Sjoe gees vleesverstand dan hart. Ek kan jou bring tot by die water. Ek kan jou nie maak drink nie, maar ek kan vir die Here vertrou dat die Here se seëninge, ekskuus, dat seëninge en gawes en beloftes oor jou lewe sal spoel, dat hy jou van daar af in die hand sal vat en jou sal lei in waarheid. God se gees, die Heilige Gees praat jy twee monde uit, my liewe broer en suster. En ek sê vandag vir jou, weet jy wat, as een blinde 'n ander blinde lei, val altoe in die gat, altoe in die sloot. En dis jou keuse of jy agter mense gaan verder aan hardloop en of jy agter God gaan aanloop, of jy gaan luister na die stem van die Heilige Gees. God sal ons bewaare, beskerm, daardie Here die, die Israeliete uit Egipte uitgebring sonder om 'n wapen op te tel. 2 Kronieke 20. Dit kan daar gaan lees. Het die Here die oorwinning aan Josafat hulle gegee sonder dat hulle 'n wapen opgetel het. God het die oorwinning gegee. En ek sê vandag vir jou, ons God is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Hy's lief vir ons. Hy gee om vir ons. Hy is daar vir ons. Hy sal ons bewaar en beskerm, maar dan moet ons sy Bybel gehoorsaam. Baie baie belangrik. Dit is vandag my raad aan elke kind wat na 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 elke kind van die Here wat wil graag ook eh uh, hemel toe gaan natuurlik maar ook om om 'n um, 'n uh, goeie voorbeeld te stel vir mense hier buite kan. Dit is so belangrik dat ons ons kruise sal optel en begin die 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 eh uh, hoe kan ek sê uh, die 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 kruise optel en begin gehoorsaam wees aan dit wat God se woord van ons verwag. Nog 'n skrif wat die Here op my hart lees, Johannes 3 vers 36. Hoor hierdie woord. Wie is die uh, wie in die seun glo, dit is Jesus, het die ewige lewe. Hoorie sal so. wie egter aan die seën ongehoorsaam is, as hy van hier nie luister nie, nie gehoorsaam is aan sy woorde nie, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. My lieve broers en susters, dit is tyd om terug te draai na die Here toe. Ek is klaar en ek glo en vertrou dat die Here vandag jou hart ontvanklik sal maak. Ek glo met my hele hart dat die Here jou sal oor tyd hierdie krag van die Heilige Gees en laat die saad wat in jou hart geplant is, dat die Here dit sal bewaar en beskerm kunsmis en waters agooi en daai land sal in oes as die saad ry. Ek bid vandag dat die Here jou ontvanklik sal maak dat die Here jou sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees dat die Here jou aan die hand sal lei en jou sal versterk dat jy sal groei en ophou stagnere in jou geloof en nie jou vertroue in mense sal staan dit is so belangrik dat ons nou sal terugdry na die Here dit help jy wil dood en negativiteit en vervloeking oor hierdie land praat jy wil op het jy wil deel wees van groepe wat paaye afblok en plakate rond swai en kwaad vir kwaad vir geld en allerlei ander rasistiese haat uitspreek maak en die dag wanneer die bloed vloei wat mense dood lê langs strate wat miljoene mense hulle lewens verloor dan wil jy skielik omdraai en God se in sy naam aanroep jy gaan die Here Here aan die een kant en dood vervloeking, en vervloeking aan die ander kant spreek jy my liefe broer en suster die tyd is nou kry jou lewe voor die Here reg. Sorg dat jou lewe reg is. Sorg dat die Here op die troonstoel van jou hart sit en God sal die res doen. Dis vandag my raad, maak die regte keuses. Maak die regte keuses en sien die ware vyand vir wie hy werklik is. Satan hou partytjie in ons land. Ons sien hoe ons sien hoe siek ons land is. Ons ons ons, ons mense is geestelik siek. Ons land is totaal en al verwoes deur die anti-kris. Dat ek vandag feesie kom verwoede aanvalle, verwoede aanvalle op elke sektor van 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 ons bestaan op op aarde in elke land Amerika, Suid-Afrika, Australië, weet julle wat? Dit gaan oor die Bybel as so jou fondament, teruglyn en kompas. Volg die raad wat die Here gee. Doen wat Jesus Christus jou kom leer het en jy sal vrug en seën dra. En weet jy wat? Hou jou lampe vol, laat die lig skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier byde. Dis vandag my raad aan ieder en elkeen. Ek wil vir julle baie baie dankie sê vir die absolute voorreg om die woord te spreek. Soms is my Leerstalend bietjie lank, maar liewe my liewe broer en suster, jy het gehoor wat vandag gepraat is. Dit is vir my onmoontlik om dit in 3 of 4 of 5 minute op te som. Hierdie boodskap lê lank op my hart en staak 'n stukkie vir stukkie, stelselmatig, bring, breek my hart oop wat die Here soveel wysheid op die tafel neersit. En ek wil vandag vir julle al wat jy hoef te doen, is 'n keuse te maak. Vat jy wat vandag na jou kant toe gekom het, of gaan jy die keuse maak om leerste op jou selfstande te maak op jou wapens en op allerlei ander politieke leiers en figure en partye en ikone om vir jou uitkomste te gee. Ek sê vandag vir julle maak jy regte keuses. Dit kom alles neer op een woord, maak jy regte keuses en sorg dat jy in jou hart met God 'n gemeenskaplike verhouding kan hê. My liefe broeders en susters, dit is so belangrik. Sonder die stem van God is dit net so goed, jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer. Ek sê vandag vir julle, dis belangrik dat soek die koninkryk. Souk alereerst die koninkryk van God en die redding vir jou gegee word. Dankie vir die absolute voorreg om hierdie woord te bring vandag na elkeen en elk van julle toe. Kyk mooi na jouself. Bly gefokus en uh, hou julle jy oop die Here en vertrou onvoorwaardelik op God en sorg dat die Here die fondament riglyning kompas van julle huishouding. Hy die fondament en eh, basis is van julle huisgesin en sorg dat ons ons lewens terug hier. Ons sal moet bekeer my liefe broers en terselfs kan nie net terugsit en, en maak of niks verkeerd is nie. Ons sal na onsself moet gaan kyk en ons hande opsteek en sê, "Weet jy wat, miskien dink ek ek is perfek en ek het alles gedoen. Weet jy wat ek wil bekeer. Ek wil al het ek sonde bely gaan ek alles weer voor die Here bring. Ek gaan nie net sonde belynes doen nie, maar ek gaan ook gryp na die geleenthede wat na my kant toe kom om ook bevryding ontvang dat ek siel gees en vlees verlos en vry kan kom van enige regte wat Satan oor my lewe het. Dis beskruiklik, verskriklik belangrik. My liewe broers en susters, jy wil nie deel wees van die probleme in Suid-Afrika nie. Die laaste ding wat jy doen is ooit voor Jesus Christus te staan en te haken en te sê, "My Here, ek het nie geweet nie." Jy gaan dit nooit kan sê nie want die Here weet Jy het vandag na hierdie boodskap geluister en ook ander geeslike leier wat die Here gebruik om die boodskap na julle toe te bring of dit om engis baghenis of dit jou doonie pastoor lera priester profeet maak nie saakie jy moet op 'n effe dag nog steeds jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus jy moet met God kan praat jy moet die woord kan toets met die woord en jy moet kan die pad volg wat die Heilige Gees vir jou uitlei dit is baie baie belangrik moenie deur hierdie wêreld mislei en verlei word moe nie moenie deur 'n halwe waarheid uh, tot 'n val kom nie maak seker jy luister na die stem van die Heilige Gees en jy sal bewaar en beskerm word God sal na jou kyk maak nie saak wat die politieke klimaat om ons is hier's te veel mense wat dink hulle is God hier buite en ek wil vandag vir julle sê pas op pas op die Here het ons gewaarsku teen valse leiers en profete wat self dink hulle is God. Staan sterk. Dankie vir die voorgesig. Ons gesels gou weer. Mag die Here jene seën en bewaring beskerm in Jesus Christus se naam. Amen.